Dis tyd vir ons tweede episode van Beleef Namibië en vandag besoek ons Namib Mills en Pathcare in WINDHOEK. So nou sit oor na ons Namibiese gasaanbieders, Meer de Klerk en Darren Smith. Daarna gesels daarby met die mense van Conclave Country Lodge, noord van Pretoria. Pathcare Namibië is 'n privaat kliniese laboratorium wat 'n omvattende 24-uur diagnostiese diens in Namibië aanbied met volle ISO-akkreditasie. Akkreditasie waarborg dat alle instrumente, personeel, resultate en prosesse aan 'n minimum internasionale standaard voldoen. Hulle het 3 laboratoriums in WINDHOEK met 1 elk in Walvisbaai, Swakopmund, Otjiwarongo en Ongwadiba en versamelpunte in kleiner dorpe. Hulle beskik oor 'n span mediese patoloë wat na alle fasette van die diagnostiese diens omsien. Analise van pasiënte se bloedmonsters word hanteer deur hoogs opgeleide tegnoloë en word oorsien deur patoloë. Dit sê dit om cholesterolvlakke te bepaal, uit te vind watter organisme jou infeksie veroorsaak, jou papsmeer te analiseer of om jou bors- of prostaatbiopsie te verwerk en te diagnoseer. Hulle gebruik die nuutste tegnologie beskikbaar gekoppel aan hulle rekenaarsisteem wat die uitslae direk aan jou dokter lewer. Meer gespesialiseerde toetse word ook hier aangebied, soos PCR waar ons HIV virale lading, menslike papilloomvirus en COVID toetse doen. Pathcare bied ook toegang tot 'n groot verskeidenheid genetiese toetse aan en het genetiese beraders wat gereed staan om dokters en hul pasiënte van raad te bedien. Hulle kyk ook na die gemeenskap deur opleiding wat hulle verskaf. Pathcare Namibië is die enigste laboratorium in Namibië wat geakkrediteer is om opleiding te verskaf aan personeel wat bloedtrek en laboratorium tegnisie by hulle Pathcare Akademie en in diensopleiding in WINDHOEK se Eros Laboratorium. Verder gee hulle donasies aan verdienstelike sake en 'n 20% voorafslag op fooie aan Namibiese pensionarisse wie nie 'n mediese fonds het nie of wie se mediese fonds uitgeput is in 'n gegewe jaar. Pasta Polana is al dekades lank 'n Namibiese gunsteling en inspireer kreatiwiteit in die kombuis. 'N Nasionale trots. Dit het alles begin met die stigting van die Namib Mills Investment Group in 1981 toe die eerste Greenfields mieliemele in WINDHOEK geopen is. Die NMI groep het sedertdien 'n groot verskaffer van stapelvoedsel en veevoer in Namibië geword met die fokus op koring, mielie en mahangu meel, pasta, rys, suiker, veevoer en pluimveeproduksie in Namibië. Sy kern vir die handelsmerke is Voermeester, Namib Poultry Industries en Namib Mills. Die NMI groep spog ook met 'n innoverende en hoogs geskoolde arbeidsmag wat die groep in staat stel om sy reputasie van gehalte, vertroue en voortreffelike diens te behou. Met die doel om Namib Mills uit te berei, sy produkte te vergroot en sy trotse tradisie van innovasie voort te sit, is daar in 2001 'n moderne Italiaanse pavan pasta aanleg in gebruik geneem. In 2011 het die uitbreiding van die pasta-aanleg se uitset vir 4-dubbel en gelei tot die uitvoer van pasta na onder meer Suid-Afrika en Zambië. In 2020 is die aanleg verder opgegradeer en spog nou met 'n ongelooflike vervaardigingsuitset van 9,8 ton per uur, wat dit een van die grootste produseerende pasta-aanlegte in Suider-Afrika maak. Gehaltebeheer vind plaas by elke stap van die produksielyn en is gesertifiseer volgens globale voedselstandaarde. Namib Mills ondergaan ook gereeld smeta audits. Ons ander pasta-handelsmerke sluit in Pasta La Vita en Pasta King. Pasta Polana word ook versprei in groot gebiede in Suid-Afrika, Zambië, Zimbabwe, Botswana en Australië. Dit is hierdie 40-jarige verbintenis tot tegnologie, innovasie en verandering wat hulle visie van Feeding the Nation dryf. Volgende keer in Beleef Namibië kuier ons by Namibië se top privaatskool WINDHOEK Gymnasium en die bekende marmermyn en aanleg Namagra op Karibib.